Die gewilde TV-reeks van destijds, Beladen vir 'n Enkeling, word die 20ste maart volgende jaar as 'n fliek vrygestel. Leon van Heerop sê dit was 'n groot uitdaging om 15 uur episodes in 2 ure te vervat. Ek het van die karakters moes wegvat en ek moes baie ekonomies verskryf. Hulle sê ons in Engels kill your darlings. En in daai opsig, I had to kill many, many darlings. Die fliek het gespruit uit die gelijknamige boek wat onlangs vrygestel is. Die boek was heeltemal 'n ander story. Wat lekker was daar is ek kon die story skryf soos hy was, ongesensureer, sonder om reg gehoor te dink, sonder om bekommerd te wees oor wie wat sê. Dis die enigste boek in my lewe wat ek geskryf het, wat ek nie bekommerd was oor wie wat gaan sê nie. Die skrywer en resensent wou al van kleintyd af 'n skrywer word en skryf vir goed wat met mense gebeur. By graad 2 onderwyseres het my gevra wat wil jy eendag word en sy het by voorraad dood gebel en gesê: "Onthou jy wat jy gesê het toe jy 6 jaar oud was, wat jy wil word?" Toe sê ek nee. Toe sê sy hierdie woord gebruik, storiemaker. Leon se inspirasie vir sy skryfwerk kom van al die mense om hom wat hy raak sien. So mense, ek is 'n baie swak geselser, ek weet dit klink nie nou so nie, maar in 'n geselskap praat ek baie min, want ek luister liewer wat hulle sê. Ek neem hulle waar, ek kyk wat hulle doen. Ek luister af, ek noem myself 'n asvoel. Ek pik lewendige stukke vleis uit mense uit en dan skryf ek daaroor. Maar vir die oomblik hou hulle van wat ek doen en solank hulle daarvan hou, sal ek dit aanhou doen. Maar as ek agterkom, daar werk nie mense wat ek